Het is een voorraag om op hierdie mooie plaas Kruisfontein te kan boer en vir ongelooflike mense wat rarig wel in my glo. En dis letterlik landbou was is 'n liefde gewees wat in 'n passie verander het en ek sal vir niks in die hele wêreld verruil nie, niks nie. As ek alles weer oor sou doen, sou ek presies dieselfde gedoen het.